So van ons het 'n halwe treat in die yskas, 'n halwe kondensmelk in die yskas, 'n halwe room in die yskas, 'n halwe chocolate iewers in die kas weggesteek. Ek het 'n fire chamber wat ek tot sover toe geëet het. As ek by my ma, as my ma my vye ou, my ma my vye ou, alles is 10 en maak ek vir my vye chamber. Nou hierdie het iemand hier kom los, want my man, dit was 'n surprise. Dit is lekker bruin, goudbruin vye jam. So my man, dit was 'n verrassing, my man het toe nog vir my vye jam, die kamera lekkers los, vye jam as 'n geskenk gekoop. Ek dink ek het net 2 snye brood geëet met die vye jam. En dis met 'n lepel of met 'n mes wat ons hier stukke uithaal. Don't judge me. We never judge, maar we don't judge. Want die los moes nou ook nie hy halwe kondensmelk en hy halwe treat en hy halwe sigaret. Ai, sorry, en hy halwe chocolate. Wat daar sit hier? Ek kan net nie eenvoudig hierdie vye jam los in die yskas hê. Kan nie, probeer baie hard julle. Kan nie. Oké, kyk hier dan niks vye jam. Dit trappel. Ek kan eenvoudig hê, ja. Oh. Maar hy sê so bietjie, nee man. Net 'n bietjie, moet mos nie baie kry nie. Ek hou nie van vye jam ou nie en ek hou ook nie van rosyntjies ou nie. Nee, en chocolate, ek hou nie. Daar is net dinge wat 'n mens nie met iemand deel nie. Nee. Alles goed. En vye jam is een van hulle. Vye jam en rosyntjies en chocolate is iets wat jy nie met iemand deel nie. As jy dit kan regtig kan eet as hulle weg is, gaan winkel toe. Of mamma toe, en kuier bietjie by mamma. Dan kan ek mos rustig my vye jam eet. Daar is net dinge wat jy nie met iemand deel nie. Wat deel jy nie met iemand nie?